Barry, wel gedaan op jou span, is naby die einde. Die ouens het, jy kan sien hoe bly is hulle in die agtergrond vir die oorwinning. Wat is jou indrukke van die game? Ja, nou, ek dink is 'n baie goeie wedstryd gewees. Dis 'n goeie gees gespeel. Ek dink die bal het bietjie aan Peoples se kant gehop op die einde van die wedstryd. Ek dink Peoples het baie van hulle kanse nie mis maar gebruik nie, maar wel gedaan aan Video's wat na 'n groot losing mooi teruggebounce het en goeie rugby op die dag opgelewer het, aangesien dit 'n Parelse derby is. Is dit maar altyd baie kliphard en veral op Dal Josafat as dit bragging rights, so die span wat wen het die bragging rights vir die seisoen. Ja, as jy net kyk na die aantal mense wat vandag hier is, jy praat van 'n groot derby. Is lekker om te sien so baie mense oor die rugbyveld. As altyd 'n riem onder die hart om jou vir die jare ondersteuners op die veld te hê. Hulle kom altyd in hulle nommers op en hulle is geklee in hulle maroon om hulle span te ondersteun en dit is vir my iets wat 'n riem onder die hart is. Ja, kyk, julle het vir my gesê julle het vier van julle games gewen, vier verloor. So nou het hulle meer gewen as verloor. Ons het nou meer gewen as verloor, maar daar is nog 'n hele paar wedstryde oor vir die seisoen en ek hoop en vertrou dat ons nou weer momentum kan bou om dit net verder vorentoe te vat. Okay. Wat is volgende vir julle? Volgende week is BLH ook op Dal Josafat op dieselfde veld wat ons maar gedoop het, the House of Pain. Ons verloor baie weinig op hierdie veld. Ja. Jy het ook genoem die liga wat julle inspeel. Wat word die liga genoem? Ons het hom maar so 'n lekker naampie, ons is die Skollie Liga, want enige span op die dag klop en dit is hoekom ons dit 'n Skollie Liga noem. Julle was rustyd, was julle voor en toe kry hulle daai geel kaart net daar rustyd, die penalty try. Penalty try. Ja, dit was Ek dink hy was die turning point in die game vir hulle. Ons kon nie meer opgedaag het nie. Maar wat ek kan sê is rugby op die einde van die dag is 4-4, man. Dis vir my belangrik. Ons kom van 'n 85-24 af om vir Peoples te kom, die 2 punte te kom verloor, vir my was 'n baie riem onder die hart, maar wat ek kan sê is al die dank aan die boys. Hulle het hard ingesit in die weekend en dis die resultaat wat gekry het. Nie wat ons wil gehê het nie, maar rugby het vir 7-4. Ja, en dit kon so maklik in hulle guns gewees het hier teen die einde met hy skop wat net skeef getrek het daar. Ja, drie penalties, drie mis. Maar die referees moet ook begin as die manne tyd vra, nie verkeerde tyd gee nie. Want die sin van dit is as hulle gesê daar is nog 10 minute, het ons nie toegeskop, gedraai waarvan af. Maar hulle sê vir ons daar's 5 minute oor. So ons wil hy 5 minute toe kom defend, skop hulle toe. Al het ons maar 15-14 en dan kom ons daar vanaf, maar well done, Peoples, sterkte vorentoe.